Goedemorgen gemeente en welkom bij ons online erediens op die eerste zondag in juli. Ons allemaal weet dat van jaar skrikkeljaar is, maar ik denk ons behoort eerder na 2020 als een skrikjaar te verwijs. Want bitter min van ons menselijke beplanning het uitgewerkt en ons weet ook niet wat voor lê nie. Maar alles ons onzeker en angstig, hou ons in geloof van die Heere vast en weet dat het Hy is wat ons dra en voor ons zorg. Drie van ons ouer lidmate is in hierdie afgelopen tijd oorlede. Susan Crawford is aan kanker oorlede en Annie Bester sou gister 97 jaar oud geword het en Chrissy Pretorius is op die 1 juli oorlede. Almal van hulle was jarenlang deel van Weltevreden gemeente. En daarom aan die families ons innige meegevoel en troos van die Heere bid ons vir julle toe. Daar is ook heel wat lidmate wat siek is, maar nie van die virus nie, maar met ander siektes. Ons bid ook vir julle, want die normale besoeken en verzorging word nie toegelaat nie, en dit maak dat julle julle las baie eensamer moet dra. Maar baie geluk ook aan die volgende lidmate wat hierdie week verjaar. Annette Meyer word op die 10de juli 82, Kitty Klaassen word op die 9de juli 81, Ferris Kutsie word op die 11de juli 87 en ook Heila de Kok op die 11de juli word sy 86. Baie geluk aan al die lidmate en dankie ook vir julle deelname en deelwees van Weltevreden. Ons bid vir julle 'n wonderlike genadejaar toe. Ik wil graag beginnen met Handelinge 17 vers 27. Vanoggend gaan dit oor Paulus se bekering. Saulus wat Paulus geword het. En later as hy op die Areopagus in Athene met mense praat, dan getuig hy van hierdie Here wat hy ontmoet het en dan skryf hy: God het hulle, en dis nou ons as mense, gemaak om hom te soek. Alsou hulle moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enige een van ons af nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. En dit is hoekom ons ook vanoggend so aanlyn by mekaar kan wees, maar dat ons ook aanlyn die Here kan aanbid. En daarom groet ek julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees met sy genade en sy liefde en sy barmhartigheid. Die lied wat ons vanoggend gaan sing is ook een vertolking van die groot opdrag wat die Here vir ons gegee het en ook dat hy vir sy disippels krag beloof het wanneer hulle sy getuie sal wees in Jerusalem, Judea en Samaria en tot aan die eindes van die aarde. En daarom hierdie lied, kom ons sing dit saam en dis 'n opname van ons gemeentesang wat ons verlede jaar, toe ons nog saam kon erediens hou, opgeneem is, en kom ons sing dit saam met die gemeente. Lied 486, daarvan drie verse. Thank you.
Ons wil graag saam met julle as gemeente bid vir die volgende sake. Die lysie is die een wat ons elke week vir allemaal uitstuur en ons varieer dit week na week met die sake wat vir ons voorlê. Bid asseblief saam met ons vir die volgende sake. En ek wil julle uitnooi om dit op een besondere manier te doen deur die Onse Vader gebed saam te bid. As ons na hierdie video kyk, weet ek dat baie van ons het vriende en medegelowiges wat nie net Afrikaans praat nie, maar al die tale van die wereld. En hierdie besondere Onse Vader kan ons saam bid oor die hele wereld om te weet, die Here hou sy kerk in stand in alle tale van die wereld waar mense om aanbid en bid dat sy koninkryk kom. Kom ons doen dit nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Onze Vader, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Venha a nós vosso reino, seja feita a vossa vontade, sur la terre como o ciel. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the crown and the might and the glory, aye and aye, so let it be. Amen. Aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Ons skriflesing kom uit Handelinge 9, die eerste 19 verse, en ek vra graag 'n lidmaat vir ons om dit vir ons voor te lees. Kom ons luister saam daarna. Intussen het Saulus met elke asemteug dreigemente uitgespreek. Hy wou die vervolgelinge van die Here doodmaak en hy het daarom na die hoofpriester toe gegaan. Hy het briewe van hom aan die sinagoges in Damascus gevra waarin hulle versoek word om hom te help om die wat aan die pad behoort, mans en vrouens, op te spoor en hulle geboei na Jerusalem toe te bring. Toe hy op sy sending naby Damascus kom, het daar skielike lig uit die hemel omstraal. Hy het op die vloer neergeval en 'n stem vir hom hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is u, Here? Het hy toe gevra. Ek is Jesus, antwoord hy. Dis vir my wat jy vervolg. Staan op en gaan in die stad in. Daar sal vir jou gesê word wat jou te doen staan. Die mans saam met hom was sprakeloos van verbasing, want hulle het iemand sy stem gehoor, maar niemand gesien nie. Saulus het van die grond af opgestaan en alhoewel sy oë oop was, kon hy niks sien nie. Hulle is Damascus en terwyl sy reisgenote hom aan die hand lei. Hy was 3 dae lank daar sonder om te sien en hy het ook niks geëet of gedrink nie. Daar was 'n gelowige in Damascus met die naam Ananias. Die Here het hom in die gesig geroep, Ananias. Ja, Here, het hy geantwoord. Daarop sê die Here vir hom, gaan nou reguit straat toe, na Judas se huis, vra daar na Saulus van Tarsus. Want kyk, hy is besig om te bid. Ek het hom in die gesig laat sien dat 'n man met die naam Ananias inkom en sy hande op hom sit, sodat hy weer kan sien. Maar Ananias het geantwoord, Here, ek het al by baie mense van hierdie man gehoor, watter kwaad hy die gelowiges in Jerusalem aangedoen het, en ons hoor hy het 'n mandaat van die priesterhoofde om al die gelowiges hier in Damascus te arresteer. Die Here het agter vir hom gesê,
gaan doen wat ek sê, want ek het Saulus as my instrument uitgekies om my boodskap uit te dra na volke en konings en ook aan die volk Israel. Ek sal inderdaad self vir hom wys hoeveel hy vir my moet lei. Ananias het toe vertrek en in daardie huis ingegaan. Hy het sy hande op Saulus gesit en gesê, Broer Saul, die Here het my gestuur. Jesus wat aan jou verskyn het op pad hierheen. Hy het my gestuur sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word. Onmiddellik het iets so skille van Saulus se oë afgeval en hy kon weer sien. Hy het opgestaan en is gedoop. Hy het die kos geëet en sy kragte begin herwin. Die boek Handelinge staan bekend as die Handelinge van die Apostels, maar eintlik moet die boek se naam wees die Handelinge van die Heilige Gees. Want hoe God deur Jesus se verlossingswerk en die uitstorting van die Gees die kerk gevorm het as 'n nuwe liggaam van God se mense op aarde. Dit het nie maklik gekom nie. En selfs gebeure wat ons nou as ons terugkyk as tragies sou beskrywe, soos die steniging van Stefanus as die eerste Christelike martelaar, word 'n stiekrag wat die evangelie verder en verder versprei. Soos het die verlede week met ons gedeel het, is God se koninkryk nooit in die moeilikheid nie. En die bloed van die martelare word die saad van die kerk. Ek het twee boeke gelees wat vir my baie insig gegee het in die werking van die vroeë kerk. Die eerste ene is Alton Gansky se boek. En die titel is 30 Events That Shaped the Church: Learning from Scandal, Intrigue, War and Revival. En daarin beskryf hy die eerste gebeure wat die kerk help vorm het. En hy lig 30 groot gebeure uit wat 'n geweldige impak op die vorming van die kerk gehad het. Die eerste ene is natuurlik die Pinksterfees, die uitstorting van die Gees. En daarna die vervolging van die kerk wat deur die Jode begin is met Saulus as die voorloper. En dan vertel Handelinge die verhaal wat ons vanoggend gelees het, die bekering van Saulus. Dit het 'n geweldige impak en getuienis gehad vir die krag van die Gees om mense te oortuig dat God op 'n nuwe manier in die wêreld besig is en om sy kerk te bou. 'n Volgende boek wat ek graag met julle wil deel is The Patient Ferment of the Early Church. En daarin getuig die skrywer dat die vroeë kerk se invloed en optrede in die masels en pokke pandemies van daardie tyd 'n geweldige getuienis en impak gehad het op die samelewing. Dit het die getuienis van die kerk autentiek gemaak en waar die welgestelde mense uit die stede kon vlug, het die gelowiges wat maar klein groepies mense was, agtergebly en hulle het juist die siekes versorg, soms ten koste van hulle eie gesondheid. Hy skryf, The Christians believe that God is patient and that Jesus visibly embodied patience. And they concluded that they, trusting in God, should be patient, not controlling events, not anxious or in a hurry, and never using force to achieve their ends. Is dit nie 'n treffende getuienis nie? Ons is nie in beheer van die omstandighede nie, maar ons vertrou God om in die omstandighede ook deur ons as gelowiges te werk. Cyprianus, 'n kerkvader van daardie eerste eeue, skryf ook die volgende vir sy lidmate. Cyprian assumed that the Christians could hear the voice of God, and he believed that if they genuinely listened to God, the Christians would respond to the plague in a way that was marked by courage and patience. These, he said, constitute the difference between us and others who know not God. En daarom staan ons juis as gemeente by die boek Handelinge stil in hierdie maand van Julie, om opnuut die woord van die Here te hoor en dit te probeer vertaal vir ons pandemietyd. Ons oor die hoofse tema is tussen Eina en Amen. En vanoggend gaan dit oor God se aantrekkingskrag soos 'n magneet.
Een magnetische instrument met onzichtbare kracht wat metalen aantrekt, maar ook wegstoot. Hier is een treffende illustratie van die aantrekkingskracht van die verlossingswerk van God, door Jesus Christus. Ik wil beginnen door te zeggen, die aantrekkingskracht wat die Geest uitstraal, word duidelijk in die ongewone en die buitengewone mense wat Christene word. Die boek Handelinge vertel dit vir ons treffend. As hy begin op Pinksterdag, skryf Lukas, dat mense van verskillende agtergronde en tale na Petrus' preek luister, hulle hoor dit in hulle eie taal, en dan die wonder dat 3000 mense daar die dag tot bekering kom en deel van die kerk word. Daarna vertel Handelinge, gaan die verkondiging verder dat Filippus in Samaria in Handelinge 8 die evangelie verkondig. Daar die plek waar die Jode ten alle koste vermy het. En Samaritane kom tot bekering. En selfs ook een Ethiopiese hofdienaar waar die paasfeest bygewoon het en op pad terug is na Ethiopië. Die eerste gelovige uit Afrika. En dan, soos die lied wat Jan de Wet sing oor Jesus, wie zou kon dink dat hier die kind die redder van die wereld is? Wie zou kon dink dat Saulus, hier die fanatische vervolger van die kerk, zijn leven kan verander? Net die krachtige werking van die Geest kan het doen. En soms kijk je naar mensen en je ziet harde, soms woedende mensen om jou, en je besef, ek kan nie van buitenaf daar die persoon verander of bekeer nie. Maar God kan inderdaad. Hy werk op mysterieuse maniere. En daarom kan ons aanhou om vir mense te bid en te vragen dat die Here hulle ook met sy liefde sal aantrek en met sy vergifnis sal aanraak. Daar is echter ook een ander implikatie van Paulus' radikale bekering. Baie van ons wat vandaag aan die eredienst deel het sal dink, ek het nie so'n radikale belevenis soos Paulus gehad. Is ek werkelijk een kind van God? En dan moet ons weet, die Here werk nie met allemaal op diezelfde manier nie. Nie allemaal het een specifieke dag en datum dat hulle die Here ontmoet het nie. Sommige het het. Maar die Geest van God getuig saam met ons geest dat ons sy kinders is. En dat ons daar die belevenis van Jesus' liefde en vergifnis steeds ervaar en kan weet, ons is ook sy kinders. Maar dan die wonder dat Godse magnetische aantrekking juist vir Saulus aantrek op een buitengewone manier. Ons is nie altyd bewus van magnetische werking in ons leven nie. Eindelijk kan ons nie sonder magnetisme op aarde leven nie. Die aardese kern is een magneet en ons weet die noord en die suidpool is magnetische pole. En daarom praat ons van ware noord en magnetische noord as jy een kaart moet lees en jy het nie een GPS by jou nie. Baie van ons inligting word ook op magnetische skuive bewaar en daar is nog baie gebruike van magnetisme in ons gewone leven. Maar daar is ook een geestelike magnetisme tussen ons en God. Iets daarvan het ek aan die begin van die eredienst gelees, toe Paulus dit gesê het, mense soek na God. Soms sal ons daar die magnetisme ons as verlange uitdruk, soms as onrus. As ons in die psalms lees, lees ons dit dikwels, soos psalm 42 sê, soos een wildsbok, smag na water, smag ek na u, o God. Psalm 139 wat sê, Here, sien toch my onrus raak en lei my op die beproefde pad. Of Psalm 84 wat sê, my hart verlang om in die eredienst in die tempel te wees. En in hierdie tyd waar ons nie by mekaar kan kom nie, is dit nie opnuut dat ons opnuut verlang om so as gemeente saam lofsange te sing, die woord van die Here te hoor en saam die Here te aanbid nie. Iets daarvan sien ons ook dat twee magnete mekaar aantrek, maar ook afstoot. Twee positieve pole stoot mekaar af, maar een negatief en een positief trek mekaar aan.
In die bekering van Paulus sien ons iets hiervan raak. Paulus is so toegewijd en aangetrek naar God, dat hij als een fariseer bij de voeten van Gamaliel, die bekende leermeester van die tijd, geleerd het. Hij is baie trots daarop. En dat hij die volgelingen van Jezus wou uitwis, wat volgens hom, dat is hulle Godse eer aan, soos hy God leer ken het. Lucas als schrijver schrijft het zorgvuldig neer dat Paulus bij Stefanus' steniging betrokken was en dit ook goed gekeer het. In Handelinge 1 vers 8 staan dit. Toch het die magneet van Stefanus' getuienis ook vir Saulus onbewus aangetrek en afgestoot. Paulus wat wonder, hoe kon Stefanus so vergevensgesind wees en diezelfde gebede bid as wat Jezus aan die kruis gebid het. Here vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En Here Jezus ontvang my gees, en dit terwijl hy gestenig word. Dit zou niet ongemerkt bij Saulus voorbij gegaan het, dat Stefanus' gezicht geskyn het nie. Handelinge 6 vers 15 sê dat sy gezicht soos 'n engel gelyk het. En omdat Paulus die Oud Testament baie goed geken het, sal hy onthou het dat Moses toe hy die 10 gebooie van God ontvang het, toe hy van die berg afkom het sy gezicht ook so geskyn, dat hy sy gezicht moes bedek. En Saulus was daardoor aangetrek, maar hy kon het nie verwerk nie, want dit is teenstrijdig met soos hy die God van sy vaders leer ken het. En hierdie teenstrijdige kragte werk in hom. Daarom as Jesus vir Saulus op die pad naar Damascus in een verblindende lig ontmoet, is dit ook die kenmerke van een Godverskyning, soos Jesaja en die ander profete beleef het. God wat aan die begin van Genesis die opdracht gee, laat daar lig wees, en daar was lig. En Johannes wat sê, Jesus is die lig van die wereld, en hy kom in die duisternis skyn. Dis alles kenmerke en gebeure vir Saulus as tekens dat God aan die werk is, maar dis 'n magneet wat hom wegstoot, maar ook aantrek, omdat hy nie weet om wat om daarmee te maak nie. Die J. Opperman, daardie bekende dichter in Afrikaans, dig in sy gedig Wederkoms iets van God as die magneet, en ek deel dit graag met julle. God het as magtige magneet sy vinger deur 'n wit wolk gesteek. Dakke en bome en mense beur en buig krom, soos alles ontspyker, ontwortel, ontaarde na hom. Sommige sal van ons sal ook getuig dat kerkmense jou vroeër weggestoot het, want hulle het iets gehad wat jy nie gehad het nie, maar hulle het ook soms opgetree wat jy nie verstaan het nie. Maar later het jy besef, die Here het jou ook nader getrek en dat dit alles verander het, dat mens nou anders na mense kyk. Ek doen gereeld die oefening om vir troupaartjies in ons huweliksgesprek te vra, hoe het julle mekaar ontmoet en hoe het julle liefdesverhouding gegroei? Nie allemaal sê, dit was liefde met die eerste oogopslag nie. Daar is heel wat sê, ach, hierdie ou of hierdie meisie, wou niks van my geweet het nie. Ons het mekaar vir my, maar toe gebeur daar iets, die afstoot en die nadertrek, is alles deur die liefde verander. En vir Paulus was daar ook die magneet van sukses. Hy het hom beroem daarop dat hy 'n ware Jood is. Hy is op die 8de dag besny. Hy het die kwalifikasie as 'n fariseer gehad. En nou al hierdie prestasies wat hy as sukses beskou het, sê hy in Filippense, stoot hom nou af. Hy reken dit as niks nie. In gemeente ervaar ons nie iets daarvan ook in die tyd van die pandemie, hierdie teenstrijdige kragte wat in ons werk nie. Die tekens van sukses en welvaart wat jou nie bevredig nie, maar 'n diepe aantrekkingskrag na sin, na betekenis van die lewe. Maar ook 'n nuwe waardering vir die rol wat die kerk speel in ons dors na God, hoe ons saam as gemeente leef, mekaar ondersteun, vir mekaar bid en saam erediens vier.
Maar ons sal ook saam met Paulus die ander dieper krachten beleef wat hy in 1 Korintiërs 7 beskrywe. Dat hy daar sê, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar die kwade wat ek nie wil doen, die trek my soms aan. En dan sê hy, en ons weet dat die bose sy houvas is gebreek, maar dit is nie heeltemal weg nie. En Paulus roep uit, wie sal my van hierdie aantrekkingskrag verlos? Dan sê hy, dis Jesus Christus die Here, en daarom bly ons afhankelijk van die Here. Die dichter Koos van de Merwe verwoord ook iets van hierdie verlangen en hierdie ontmoeting wat ons soms met die Here onverwachts kry. Sy gedigse naam is Besoek. Moment van lig, lafenis van lewe, onverwachts ontmoet hy my hier waar ek bly. Ontskade en ontseer bid ek, kom toch weer. En sien jy in die gedig, die momente van lig, die verlange na wat ware lewe is, en dat onverwachte Here jou ontmoet langs een siekbed, in een teleurstelling, maar ook in een compliment of een woord in die Bijbel wat jy raak lees, wat jou bemoedig. Ontmoet jy my, hier waar ek is. En daarom die verwachting, dat ons die Here telkens so wel raak sien op onverwachte plekke. Maar dan die wonderlijke getuienis uit Handelinge is dat Saulus Paulus geword het. En die woorde wat Jesus vir Saulus daar op die Damaskuspad sê is, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En ons ken dalk hierdie woorde uit ons kop uit, en ons sien nie die trefkracht daarvan raak nie. Ek sou eerder verwag het dat Jesus vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my kerk of my mense? Maar as Saulus later, toe hy Paulus geword het in Handelinge 26 vers 14 en 15 weer sy bekeringsverhaal vertel, daar in vers 14 en 15, dan sê hy, dit was helder soos die son en dit het my en my reisgenote geskyn, hierdie helder lig wat uit die hemel gekom het. Ons het allemaal op die grond geval en ek het een stem in Hebreeus vir my oor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Jy maak jou net seer dier jou te verset. En in die tekst, die ouwe vertaling het gesê, jy maak jou seer dier teen die prikkels te skop. En Paulus het hier die aantrekking ervaar van die Here en van die Christene wat Jesus gevolg het, maar hy het daarteen weerstand gebied en daarom dat die Here sê, en een van die commentators sê dit so mooi, this was more than a question, it was an accusation. The way the question is framed is condemning. Jesus didn't ask why Saul was persecuting the church, he asked why was Saul persecuting him. And then came a statement that puzzles the modern mind. It is hard for you to kick against the goads. A goad is a long sharp stick used to move an ox forward. The beast's owner could poke the ox to make it move or to change its direction. The statement implies that something had been goading Saul. En broers en sisters, as ons na hierdie gedeelte kyk, dan sê Paulus, hy erken die Here, wat wil hy doen, wat wil hy hê moet ek doen, Here. En daar die Griekse woord is kurios. En die woord wat vir die kerk gebruik word, een van die eerste woorde is kuriake. En dit betekent die Here sin. En daarom as die Here Jesus vir Saulus hier op die Damaskuspad ontmoet, dan is daar ook een troos in hierdie woord, dat ons as kerk die Here sin is. Ons behoort aan die Here. Hy sorg vir ons. En dat die troos na Stefanus se dood is, dat Saulus wat Paulus geword het, die krag van die Gees ervaar het, om van Saulus na Paulus te verander. Geen mens sou Saulus in Paulus kon verander het nie. Maar God kan en God het. Die magneet wat
afstoot en aantrek werk ook in my en ook in jou. En daarom het Paulus jaren later geskryf van Filippense 1 vers 21 tot 23. Sê, want om te leven is my Christus en die sterwe is my wins. En daarom sê hy, ek is in hierdie tweestryd. Ek verlang daarna om heen te gaan en by Christus te wees en die swaar kry en die sonde van hierdie wêreld achter te laat. Maar in julle belang is dit noodzakeliker dat ek bly lewe. Broers en susters, hierdie gedeelte daag ons ook uit om magneet mense te word. Saulus het nie eweskielik Paulus die apostel geword nie. Sy vermoë om die evangelie te verduidelik, soos die wonderlike brief van Romeine, wat die evangelie prakties uitlê, sy praktiese raad oor hoe ons as gemeentes kan functioneer, straal uit al sy briewe as hy vir die gemeentes raad gee. Ons besef nie altyd dat die helfte, byna die helfte van die Nuwe Testament is Paulus' skryfwerk. En so gebruik die Gees nog steeds sy skryfwerk ook in elkeen van ons lewens as ons die woord lees en dit oordink en Godse stem daarin hoor. Maar die mense wat Jesus oor sy pad gestuur het, soos Ananias en Barnabas om hom te vorm, was ook eers weggedruk van hom af. Ananias was sekerlik die nummer 1 disipel wat Saulus in Damascus sou wou gevange geneem het, omdat hy 'n leier in Damascus was. En nou stuur die Here hom na hierdie blindes Paulus in wording om vir hom te bid en die hande op te lê. Geen wonder dat Ananias wonder, Here, het ek jou reg gehoor? Moet ek na daai Saulus toe gaan? Ook daarin beleef Paulus die Here se vergifnis wat hy by die stervende Stefanus se mond gehoor het. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En Barnabas, wie sy naam beteken om ander moed in te praat, het ook baie tyd saam met Paulus deurgebring. En hulle het saam byna 'n jaar lank in die gemeente in Antiochie die gemeente geleer en toegerus. Dit alles het 'n rol gespeel om Paulus te vorm, die mense wat die Here oor sy pad gestuur het. En die wonder is, so roep die Gees vandag nog gelowiges om sy kerk te lei en op te bou. Ons het mekaar as Barnabasse nodig om mekaar moed in te praat, te ondersteun en vir mekaar te bid. As ons ook dink aan die tragiese gebeure van Dominee Henk wat oorweldig is en sy eie lewe geneem het. Dat selfs leiers en predikante en ouderlinge het ondersteuning nodig en ons moet vir mekaar bid en mekaar moet in praat. En die wonder is, so versorg die Here sy kerk nie net in die groot gebeure soos daar die eerste twee boeke vertel van die pandemie en die groot gebeure nie, maar in die klein dade van bedagsaamheid en sorg. So dra die Here ons in die kragtige magneetveld van sy liefde, ten spyte van die pandemie van ons tyd. Jesus se woorde is so bewaarheid dat Paulus 'n kragtige instrument in sy hand gaan wees. En vir my persoonlik staan die leiding wat Saulus eers uitgedeel het om die kerk te vervolg en mense seer te maak, dat het omgekeer is in die leiding wat hy bereid was om te dra terwille van die evangelie. Leonard Sweet skryf hierdie prachtige woorde, Only Christianity answers the questions of suffering with a divine experience, not a doctrine or philosophy of suffering. And the shadow of the cross is a paradox. The end of suffering comes through suffering. In 2 Korintiërs 1 getuig Paulus van al die swaar kry wat hy beleef het, dat hy met klippe gegooi is. Hy is dan nie dood gegooi nie, hy is stikkend geslaan. Dit het gevoel asof die doodvonnis oor hom uitgespreek is. En dan getuig hy, dit het alles gebeur sodat hy nie op homself sou vertrou nie, maar op God wat die dooies opwek tot die lewe. 'N ywerige vervolger word 'n volgeling, 'n magneet wat ander mense na God toe aantrek. En daarom, Ellen Gansky, wat daai boek geskryf het, sluit die hoofstuk oor Paulus se lewe af met hierdie pragtige getuienis. On a stretch of road leading from Jerusalem to Damascus, a flash of light and a pressing question changed the church and the world forever.
Paul wrote like no other and worked like no other. And billions of lives have been changed over the centuries because of his work for the gospel. Dit was roep ons uit ongelooflik, maar eindelijk moet ons sê gelooflik, dat Saulus die onwaarschijnlijkste bekeerling nog steeds so impak op elkeen van ons het as ons die woord van die Here lees. Amen. Kom ons bid saam. Here God, baie dankie dat U, Here Jesus, ons losgekoop het met die eie bloed. Dankie Here Jesus dat ons as kerk aan U behoort, dat U as die goeie herder vir ons lei en vir ons sorg. En dat ons ook saam met Martin Luther daar die wonderlike lied wat hy geskryf het kan sing, God hou nog steeds sy kerk in stand ten spyte van die helse woede. Dankie vir daardie versekering. En Here, daarom bid ons vir mekaar. U ken elkeen van ons omstandighede, in ons gezondheid, in ons werkplek, of ons dit moeilik het, of ons nog werk het, in ons huise, in ons skole. En dankie dat u dit weet, en dat u ook vir ons krag gee, om in ons omstandighede op u te vertrou, ook vir die uitkomst wat ons nog nie nou sien nie. En daarom bid ons vir mekaar, ons bid vir ons gemeente, ons bid vir die mense rondom ons, ons bid vir die wêreld. En ons bid dat u ook soos u die vroeë kerk gebruik het, om die evangelie steeds te versprei ten spyte van pandemies en uitdagings en vervolgings, dat ons dit ook vandag sal doen. In die kleindade van vir mekaar omgee, vir mekaar bid en na mekaar uitreik, maar ook in die groot getuienis dat ons in die kerk u sinne is en u lig ook in ons donker tyd versprei. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Gemeente, baie dankie dat julle steeds die gemeente deur julle dankoffers ondersteun, dat ons die gemeente se werk kan doen, dat ons ook kan uitreik na die omgewing en die heel wat gesinne wat swaar kry wat ons ondersteun en ook organisasies wat ons help om ook verlossingswerk en opheffingswerk te doen en mense kos te gee. Baie dankie daarvoor. Ons sluit nou af met 'n lied wat getuig van dat ons God se ondersteuning se instrument kan wees om soos 'n magneet ook God se liefde te versprei en mense aan te trek. Laat Heer u vrede deur my vloei, waar daar haat is, laat ek daar u liefde bring. Laat ek in pyn en smart vertroosten wees en krag gee deur geloof in U, o Heer. Kom ons sing dit weer saam met die gemeente as begeleiding. Thank you.
Paulus skryf daai in Korintiërs 15 vers 8 hierdie wonderlike woorde. Deur die genade van God is ek wat ek is. Sy genade aan my was nie te vergeefs nie. Inteendeel, ek het harder gewerk as hulle allemaal. En eintlik was dit nie ek nie, maar die genade van God wat by my is. En as ek nou die seën uitspreek, is dit daar dieselfde genade wat by my en by elkeen van julle is. En daarom bid ek dat die genade van ons Here Jesus Christus en die oneindige liefde van God die Vader en die kragvolle troos en werking van die Heilige Gees by elkeen van ons sal wees en sal bly. Amen.